Môre graad 12 en welkom by vandag se les. Goed, vandag gaan ons bietjie kyk na Lien se langstaan skoene. Goed, julle almal het hom gelees in die klas en ek is seker daarvan julle het mooi opgelet en verstaan waaroor die storie gaan. En as jy nie verstaan het nie, het jy seker daarom die fliek gaan kyk sodat jy daarom weet presies wat gebeur in die boek. Goed, omdat dit daar baie vrae en antwoorde is, gaan ons dit oor so 'n paar dae, ek dink 3 dae gaan omtrent genoeg wees as ek my goed so uitgewerk het. So kom ons begin sommer vandag dadelik daarmee. Ek gaan net vir jou 'n deeltjie lees wat soos amper soos 'n tipe van 'n opsomming is waaroor die boek gaan. En dan gaan ons dit meer op hoofstuk opdeel hoofstuk vir hoofstuk met die verskillende vrae wat daar is. Ek sal vir jou wys, dit is ook hoe dit vir jou gevra gaan word in die eksamen. Goed, so kom ons kyk gou as ons kyk hier na so vinnige opsomming, Lien se langstaan skoene. Lien is die oudste kind in 'n disfunksionele huishoude. Disfunctional. Waar die status van die gesin van welgesteld, as jy welgesteld is, beteken dit jy het baie geld, jy's ryk, tot arm blankes verander het, so van ryk na arm. Weens die misbruik van trustfondse deur haar prokureurspa, so 'n pa wat 'n prokureur is, het bedrog gepleeg en hy het geld gesteel, kan jy maar sê. Hy is nou 'n gevangene, so hy stronk toe. En haar ma weens haar onvermoë om die situasie te verwerk, so haar ma kon nie daarmee deel nie. Dit was vir haar te erg. En sy het 'n alkoholus geword. Al wat oorbly van die glans van 'n vroeë lewe is 'n woordlose video met grepe uit gelukkige tye saam. Die besorgdheid van 'n buurtannie help om die donkerste ure van die gesin terwyl dit nodig word vir Lien om uit te spring om brood op die tafel te sit. Wat om brood op die tafel te sit beteken sy gaan werk om geld te kry om kos te kan koop. Vir haar en haar jonger broer Braam, oor wie sy besorg is, is daar aanpassingsprobleme by die nuwe skool. So, hulle sukkel om te adapt. Maar deur veral twee vriende, Wouter en Mimi, elk met hulle eie verwondheid. Verwondheid beteken hulle het hulle eie seer kry, hulle eie probleme. Erwin Lien vir haar 'n eie plek. Sy doen na skool los werkies vir 'n inkomste, veral om die aand kos op die tafel te kry en te spaar vir wanneer sy eendag oor see kan gaan. Die behoeftes van die gesin kan egter nie, alleen deur die wisselvallige inkomste aangespreek word nie. 'n Wisselvallige inkomste beteken dit die geld wat sy kry is nie elke dag dieselfde nie. Wisselvallig, dit wissel. Goed, dan terwyl haar ma se alkoholisme tot tragiese dieptes verval, begin sy in 'n vermomming op 'n straathoek bedel. Vermomming, sy sit haar pruik en goed aan, so die mense nie bedel sy nie. So sy begin bedel waar sy randkarakters soos Roos en Tibby leer ken en sy geleidelik hulle vertroue en vriendskap wen. Ondanks uitdagende omstandighede slaag sy daarin om 'n verantwoordelikheidssin te kweek, so 'n responsibility wat hulle posisie as gesin ook geleidelik positief beïnvloed. Die wyse waarop sy haar gesins en persoonlike uitdagings reageer, die wyse waarop sy op haar gesins en persoonlike uitdagings reageer, help haar om te groei, haar roeping te vind en vrede te maak met haar verlede. Goed. Kom ons kyk gou na die eerste deeltjie. Lien se langstaan skoene deur Derek van der Walt. Lees die uittreksel onderdeur en beantwoord die vrae wat daarop volg. So dit is tipies hoe jou vraestel ook gaan lyk. Jy gaan 'n stukkie kry wat hulle uit 'n hoofstuk uitgehaal het en dan gaan jy vrae kry. So die vrae gaan nie noodwendig uit daai spesifieke stukkie uitkom nie, maar dit kom uit daai gedeelte van die boek uit. Goed. Dis doodstil in die woonstel. Braam is ook nie by die huis nie. Sy smeer 'n stuk brood en sny skuldig die laaste stukkie kaas vir haar toebroodjie. Daar is nog 'n halwe tamatie in die leë yskas en sy sit dit bo op die kaas. Sy weet nie wat hulle vanaand gaan eet nie en of haar ma enigsins aan kos gaan dink vir wat hulle die vorige Saterdag op special by Pick n Pay gekoop het. Haar ma sal darm seker iets koop om te eet, hoop Lien.
Sy gaan sit in die sitkamer en luister na die karre onder in die straat. Dis hemel op aarde om so alleen in die woonstel te wees. So, dis vir dan het sy regtig niemand om mee te praat nie. Goed, as ons nou kyk na die vraag, dit gaan dan oor hierdie stukkie wat ons nou gelees het, oor daai stuk in die boek. Goed, kom ons kyk, waar was Braam, haar jonger broer nou, waar was Braam gewoonlik smiddag in die middag, as hy nie by die woonstel was nie? So waar was hy, as hy nie by die woonstel was nie? Want hy was by Dion, sy vriend, of hy was by die cricket oefening. Goed, het is weer belangrijk dat jy kyk hoeveel tel elke vraag, zodat jy weet hoeveel antwoorde om neer te skryf. So hierin is net een. So jy kan of gesê, hy is by sy vriend Dion, of hy is by die cricket oefening. Goed, nummer 2. Waarom kan een mens verstaan dat Braam reeds redes gesoek het om dikwels weg te wees van die woonstel af? So, hoekom wou hy nie in die middag by die huis wees nie? Hoekom het hy een verskoning uitgedink om nie daar te wees nie? Goed, hierso is weer een punt, so enige iets van die volgende. Daar was nie lekker atmosfeer in die huis nie. Daar was nie altyd kos om te eet nie. Hy wou nie dieselfde verantwoordelikheid as Lien dra nie. Hy wou vry voel. Want sy het gewerk en sy het gesorg dat kos is in die aand om te eet en so aan. En hy wou nie met sy ma se drankprobleem gekonfronteer word nie. So hy wou eintlik net ontvlug. Dit sê, jy kan enige een van daardie antwoorde geskryf het. Goed, so daar is nie een lekker atmosfeer in die huis nie, so dit is nie vir hom lekker daar nie, of as hy kos nie, of hy is nie lus om met sy ma se drankprobleem geconfronteerd te word nie, enige iets soos dit. Goed, dan nummer 3. Kies die korrekte antwoord uit die tussen hakies. Skryf slegs die vraagnommer en die antwoord neer. Die stilte in die woonstel het Lien sy geheime geldmaakplanne of haar onbetrokke ma verteenwoordig. So, dit was so stil in die woonstel gewees, so wat bedoel hulle daarmee? Hulle probeer daarmee sê, dat geheime geldmaakplanne, dit beteken sy het planne uitgedink om geld te maak, so sy het haar pruik opgesit en dan het sy gaan bedel op die hoek van die straat. So, het dit haar gehelp, die stilte in die woonstel, sê dit, sy was besig om haar planne te maak, of dat haar ma nie betrokke was nie. So dit beteken, haar ma is nie deel van hulle lewe nie, sy is nie daar vir hulle nie. Goed, so dit gaan definitief wees onbetrokke ma, want dit is stil so, haar ma is nie daar nie, of haar ma lê dalk in slaap. Goed, so is onbetrokke ma. Goed, dan kyk ons na nummer 4.4. Op watter 3 maniere het Lien probeer om geld vir kos te verdien? Goed, 3 maniere, so dit beteken jy gaan 3 goed moet neerskryf vir 3 punte. Goed, Lien het by die koffiewinkel of by Tant Mali se winkel as kelnerin gaan werk. Nou, wat is 'n kelnerin? 'N kelnerin is ons doen Lien se langstaanskoene. Goed, is jy reg? Goed, so, op 3 maniere het Lien geld verdien, so wat sy werkies het sy gedoen om geld te verdien? Sy het by Tant Mali se koffiewinkel gaan werk, sy het by die haarsalon gaan werk, en sy het gaan bedel op die straat toe. Bedel is beg, nee. Goed, so sy het gaan bedel op die straat toe. Kyle, dit is die boek. Dit is Lien se langstaanskoene, die roman. Ek het julle mos gevra watter voorgeskrewe boek het julle gedoen, en toe het 'n paar van julle gesê, Lien se langstaanskoene, so dit is die boek wat ons nou behandel.
Goed, so dit is die drie werkies wat Lien gedoen het om extra geld in te bring, sodat hulle kan kos koop in die aand. Goed, dan nummer 4.5. Kies die korrekte antwoord om die sin mee te voltooi. Skryf slegs die vraag nommer en die letter neer. Sy weet nie wat hulle vanaand gaan eet nie, en of haar ma enigszins aan kos gaan dink, waar sy en haar kroniese runny tummy hulle ook al mag bevind nie. Goed, wat bedoel hulle hier met haar kroniese runny tummy? Kronies beteken, dis iets wat elke dag voorkom, iets wat elke dag, soos as jy kroniese rugpyn het, beteken dat jou rug is permanent seer, so dit is iets wat die heel tyd gebeur. Runny tummy beteken, mas, sy het een omgekrapte maag, so haar maag is nie lekker nie, uit van al die drank heel waarskynlik. Uit hierdie gedagtes van Lien oor haar ma, hou ons af dat Lien se ma, hoe was? Goed, so sê dit, sy weet nie wat hulle vanaand gaan eet nie, of haar ma aan kos gaan dink nie. So sê dit vir ons dat Lien se ma lui is, besig is, werkloos is of onverantwoordelik is, irresponsible. So, dit sê definitief nie dat sy lui is nie, so ook nie besig nie, werkloos ook nie, dit sê dat sy onverantwoordelik is, want sy, een ma se werk is toch, ouers se werk is om te kyk dat hulle kinders versorg is en dat hulle kos het, en sy weet nie eers wat hulle gaan eet nie, so haar ma is onverantwoordelik, die onverantwoordelik. Goed, dan nummer 4.6, Sy kom achter, hy is ongemakkelijk as sy haar so eenkant hou. Goed, waarom het Lien verkies om alleen te wees? Sy praat nou hier so van Wouter. As sy haar so eenkant hou by die school, kom sy achter, hy is ongemakkelijk. So, hoekom het sy verkies om alleen te wees, om eenkant te wees? Goed, sy wou nie haar huislike omstandighede met ander bespreek nie. Sy was skaam vir haar omstandighede. Goed, sy het skaam gekry. Sy wil nie raak gesien word of aandag op haarself vestig nie. So sy wil nie hee, die ander kinders moet haar raak sien of weet wat aangaan in haar lewe nie. Sy wil nie deel word van die nuwe skool nie, sy het die skool gehaat. Sy het nie gedink iemand anders sou verstaan of kon help nie. En Lien het gevoel sy pas nie in by die ander kinders nie, want sy het gedink hulle allemaal, sy omstandighede is wonderlik en sy is die enigste een wat slegte omstandighede het en wat goed by die huis het, wat nie lekker is nie. Goed, so enige een van daai kon jy neergeskryf het. Goed, as ons kyk na die volgende skyfie, nummer 8. Wouter het vir Lien aangemoedig om na die audisie vir die toneelstuk te gaan. So hy het vir haar gesê, ja, gaan vir die audisie. Hoe het dit Lien se loopbaankeuse later beïnvloed? Een loopbaankeuse is een career choice. So dit wat jy kies om eendag met jou lewe te doen. Goed, hoe het haar loopbaankeuse beïnvloed? Dit het vir Lien gemotiveer om drama te gaan studeer. So sy het besluit sy wil drama gaan studeer. En dit het haar laat besluit om nie meer in die regte te gaan studeer. So sy wou eers regte gaan studeer het, so dit is iets in die law, so, of een prokureur, of een advokaat, en toe het sy besluit om eerder drama te gaan studeer. Goed dan 4.8, watter rol het Lien in die toneelstuk gekry? Goed, Lien was Maria, sy was Weird Maria. Dan nummer 4.9, Lien se tienerlewe was nie altyd ideaal nie. Skryf die volgende 4 gebeure in Lien se lewe onder mekaar in die korrekte volgorde neer. So wat beteken dit? Jy moet sê wat het eerste gebeur en dan na dit en die laaste sinnetjie. So in die regte volgorde. Wat is een kom eerste, wat een kom tweede, wat een kom derde en wat een kom vierde. Goed, jy sal sien, dis 4 punte, so dis 4 maklike punte wat jy kan kry. Kom ons lees hier die sinne. Lien het besluit om self geld te verdien. Lien se pa het bedrog gepleeg. Lien se gesin is herenig.
Lien en die rest van haar gezin is in armoede, armoedige dompel. Goed, als ons nou kyk daar, wat gaan jou eerste gebeur het? Jou eerste, so ons gehad het, Lien se pa het bedrog gepleeg. So wat beteken bedrog? Bedrog beteken, hy het geld gesteel iewers. Ja, hy het bedrog gepleeg. Wat is herenig? Laat ek net gaan kyk waar staan. O, ek gaan nou daarby kom, Bob. Gaan nou daarby kom. Goed, so kom ons kyk gaan Lien se pa het eers bedrog gepleeg. So hy het eers geld gesteel. Goed, toe wat gebeur toe volgende? Toe hy die geld steel, toe gaan hy tronk toe. So, toe is Lien en die rest van haar gesin in armoede gedompel. So, dit is die tweede sin. Lien en die rest van haar gesin is in armoede gedompel. Dit is die tweede een. Goed, toe hulle nou in armoede gedompel is, toe besluit Lien, wel sy gaan iets moet doen om geld te maak. So, Lien het besluit om self geld te verdien, die eerste sinnetjie. En dan die laaste een, Lien se gesin is herenig. Bob, herenig beteken, hulle is almal weer bymekaar. Hulle was weer saam almal as gesin. So haar pa was nie meer in die tronk nie en haar ma was nie meer die alkoholist nie. Hulle was almal herenig, almal weer saam bymekaar. Goed, so dis 4 punte wat maklik is, so dink net mooi aan die volgorde, dan is dit eintlik baie maklik. Disfunksioneel ba beteken dysfunctional. So dit beteken, hulle het nie, funksioneel beteken iets wat werk. Nou disfunksioneel beteken dit werk nie. Goed, so hulle gesin het nie meer lekker gewerk nie. Goed, is allemaal reg. Ons gaan aan na die volgende skyfie toe. Nummer 4.10. Voltooi die volgende deur die woorde in die lysie onder te gebruik. Skryf slegs die woord langs die vraagnommer neer. Goed, is 4 woorde. Formele, dis formal. Ontspanne, relaxed. Ondersteunende, supportive. En vaderlike, fatherly. Goed, so jy moet nou sê watter een van daai woorde gaan in hierdie sin inpas. Kom ons kyk. Lien kon met Wouter identifiseer. So, sy kon identify met hom. Hy het 'n watse rol in haar lewe gespeel? Het hy 'n formele rol, 'n ontspanne rol, 'n ondersteunende rol of 'n vaderlike rol in haar lewe gespeel? Goed, definitief 'n ondersteunende rol. So hy het haar support, hy het haar ondersteun. As ons gesê het 'n vaderlike rol, dan sou dit iemand wees wat haar pa se plek inneem. So wat soos haar pa, soos 'n pa na sy gesin kyk en so aan. So hy was definitief, het hy nie 'n vaderlike rol ingeneem, hy het 'n ondersteunende rol. Dan die tweede deel, hy het ook 'n watse verhouding met haar gehad. 'n Formele verhouding of 'n ontspanne verhouding. Met 'n formele verhouding gaan wees soos tussen jou en byvoorbeeld die skoolhoof of jy en jou onder party onderwysers dalk. Formeel, dit is nie 'n vriendskaplike verhouding nie, dit is formeel. Goed, waar 'n ontspanne verhouding, dit is soos tussen jou en jou vriende. Dit is iets wat ontspanne is. Julle dit is baie dit, so dis relaxed. Die tipe verhouding wat jy het. Dit so hy het ook 'n ontspanne verhouding met haar gehad. Goed, as ons kyk na nommer 4.11, Lien se ma het daardie aand kos gekook en die gesin was gesellig saam. Gesellig beteken as almal lekker saam kuier en daar is 'n lekker atmosfeer, gesellig. Dan vra hulle by nommer A, watter hoop het dit by Lien en Braam geskep? Goed, wat het hulle gehoop? Wat het
Lien en Bram gehoop. So hulle het gehoop dat die gesin weer normaal sal wees, of dat dinge weer sal wees soos wat het was, dat het weer normaal sal wees, of hulle kon gehoop het dat hulle ma sal ophou drink, en haar ou self weer sal wees, so dit is iets wat hulle voor gehoop het. Dat dinge weer terugkeer na normaal, dat het in hulle huis kan wees soos wat het altyd was, of dat hulle ma sal ophou drink en dat sy weer haarself sal wees. Maar by nommer B, wat het toe gebeur daai aand? Op watter manier is Lien en Bram later die aand teleergestel? Hoe het hulle ma hulle teleergestel? Disappoint. Hulle ma is met drank kamer toe of sy het weer begin drink. So dit is wat sy gedoen het om hulle teleer te stel. Goed, ons gaan naar die volgende skyfie toe. Goed, ek wil julle moet ook mooi kyk, so as ons nou een nieuwe gedeelte het, beteken dit, dit is weer een nieuwe hoofdstuk of een nieuwe deel van die boek. So, dit sal so in jou vraag sal ook wees, daar gaan uittrek sal wees van die spesifieke deel in die boek, en dan gaan daar vraag daarna wees. En dan gaan daar weer een uittrek sal wees oor een ander deel in jou boek, en weer vraag. So, soos wat ek nou ook gesê, die vraag gaan nie uit hierdie spesifieke stuk uitkom, wat die staan op, die, op jou bladsye nie, maar dit gaan in die deel van die boek, gaan het uitkom, uit die hoofstuk uit. Goed. Lees die uittreksel onderdeur en beantwoord die vraag wat daarop volg. Die koner sonder entertainment. Toe haar selfoon se wekker die volgende oggend afgaan, weet Lien wat sy moet doen. Kort pauze wag sy vir Hein op die stoep, toe hulle by die wiskunde klas uitkom. Julle weet pauze is recess, nê? Nee. Hein, ek moet met jou besigheid gesels. Val sy sommer met die deur in die huis. Nou, as ek vir jou sê, jy val sommer met die deur in die huis, dit beteken nie, jy maak die deur oop en hy val op die grond nie. Hierdie is 'n idioom. So, as ek vir jou sê, jy val met die deur in die huis, beteken dit, jy sê sommer dadelik, geen small talk of iets nie, jy sê sommer dadelik wat op jou hart is, wat jy wil gedoen hê of wat jy wil sê. Goed, so sy val sommer met die deur in die huis. Sy sê vir hom, hoorie Hein, ek moet met jou besigheid gesels. So sy sê nie, groet hom nie en vra hoe gaan dit nie, sy sê sommer dadelik vir hom wat sy wil hê. Hein lyk ongemaklik. Hy lyk uneasy. Hy kyk oor haar skouer na die ander kinders wat by die deur uitbondel. So almal is besig om by die deur uit te bondel. Sy soek na woorde. Dit gaan nie werk om die hele storie hier op die stoep te vertel nie. Sy sal hom iewers moet kry waar hulle rustig kan gesels. Sal jy asseblief na skool saam met my by die Wimpie gaan koffie drink? Ek het 'n probleem en ek dink jy kan my help. Hein lyk erg verlee en ongemaklik. As jy verlee is, beteken dit jy is skaam, jy is shy. Hy kyk oor sy skouers. Eintlik moet ek net 10 minute promise. Hy stem teesinnig in. As jy teesinnig instem, beteken dit jy sê ja, dis reg, maar jy wil nie eintlik sê dit is reg nie, maar jy voel jy moet nou maar. So teesinnig beteken eintlik wil hy nie, maar hy sê maar dis reg. Die hele dag dink sy aan Tibby met die afbene en aan sproet. Toe sy by die Afrikaans klas uitloop, roep juffrou Breitenbach haar terug. Hoe gaan dit met die nek? Lien is vir 'n oomblik uit die veld geslaan. As jy uit die veld geslaan is, beteken dit jy is verbaas. Sy kyk die juffrou onbegrypend aan. Onbegrypend beteken sy verstaan nie wat die juffrou vir haar sê nie. Hoekom vra die juffrou nou, hoe gaan dit met haar nek? Toe sê die juffrou weer, jou nek wat jou uit die skool hou? So Lien het gejok oor haar nek. Sy het sê, dis hoekom sy nie by die skool is nie, maar sy het gejok. Lien voel sy bloos. As jy bloos, dan blush jy. Hoekom bloos sy?
want sy besef, juffrou weet sy het gejok. Goed, kom ons kyk na die vraag. Wie het altyd die vermaak, die entertainment, op die straathoek verskaf? Goed, dit was Tibby. Tibby het die vermaak op die straathoek verskaf. En dan, by 4.13, wat het gebeur dat die straathoek daar die oggend sonder vermaak was? So, hoekom was daar geen entertainment op die straathoek daar die oggend nie? En dan, hy tel 1 punt, so, Tibby is raakgery deur 'n motor, of hy was in 'n ongeluk, of jy kon gesê hy is in die hospitaal, of sy bene was 'n gemors, of is beseer, of is gebreek. Dit is enig iets soos dit wat vir ons sê, hoekom is Tibby nie daai oggend op die straathoek nie? Goed, dan nommer 14. Hein, ek moet met jou besigheid gesels. Wat wou Lien vir Hein vra? Hoekom wou sy met hom gesels het? Hoe kan hy haar help? Lien wou vir Hein vra om vir Tibby 'n karretjie of 'n ryding of 'n rolstoel of iets om mee te ry te bou. Goed, so sy wou vir Hein gevra het dat hy vir Tibby kan help want Tibby se bene is nou al twee af en sy weet hy bedel so hy het nie geld nie. So sy wou gehad het Hein moet vir hom iets bou waarmee hy kan ry en waarmee hy kan beweeg. Dan kyk ons na nommer 4.15, motiveer waarom die stelling hieronder waar is. Goed, as hulle vir jou sê motiveer waarom dit waar is, sê hulle klaar vir jou dit is so, so jy hoef nie te sê ja, dit is so nie. Hulle sê vir jou dit is waar, maar jy moet sê hoekom. So kom ons kyk, Hein was die regte persoon vir wie Lien kon vra om haar te help. Hoekom was Hein die regte persoon wat sy kon vra vir hulp? Want Hein het daarvan gehou om met sy hande te werk. So hy is 'n handyman. Hy kan goed met sy hande werk. Of jy kon gesê het Hein het die dekor vir die toneelopvoering help maak. So alles wat hulle vir die opvoering nodig gehad het, het hy gehelp maak. So hy is goed met sy hande. Of jy kan ook sê Hein se pa kan hom ook help van hy is in konstruksie, uit Venter Constructions. So Hein se pa sal hom ook kan help om iets te bou vir Tibby. Goed, dan gaan ons na die volgende skyfie toe. Dit is nommer 12, die 12de een. Sekere karakters het tot Lien se moeilike omstandighede bygedra. Goed, so, soos wat julle weet, in enige story, in enige verhaal, is daar karakters in 'n roman soos wat ons hierso het. So die karakters is die mense wat in die story is, en elke mens, elke karakter het sy eie eienskappe, so hy het sekere goed wat hy doen en hy het 'n sekere rede hoekom hy optree soos wat hy optree, so net soos wat ons mense is, elke karakter het 'n spesifieke persoonlikheid en hy tree op 'n spesifieke manier op. En dit beïnvloed ook die mense om jou. So kom ons kyk wat het die karakters met Lien te doen gehad. Dit kies die karakter in kolom B wat by die beskrywing in kolom A pas. Goed, jy gaan net weer die letter en die, langs die vraagnommer skryf. So kom ons kyk hier. Ons lees net eers hierdie deur. Hierdie karakter het Lien en haar gesin in finansiële moeilikheid laat beland. So hierdie karakter het veroorsaak, dit is sy skuld, dat hulle in finansiële moeilikheid is. Goed, dan nommer B. Hierdie karakter het onredelik teenoor Lien in die werkplek opgetree.
So as iemand onredelik teenoor jou optree, dan tree hulle verkeerd. Hulle het nie goeie rede nie. So hulle het nie 'n goeie rede hoekom hulle lelik teenoor jou is nie. So iemand was lelik met Lien by haar plek waar sy gewerk het. Hulle het nie reg opgetree nie. Dan by nommer C, hierdie karakter het aanvaar dat Lien haar liggaam vir geld sou verkoop. Goed, so die persoon het aangeneem, so hy het gedink dat Lien 'n prostituut sal wees. So sy sal haar liggaam vir geld verkoop. Dan nommer D, hierdie karakter wou geen verantwoordelikheid met Lien deel nie. So hy wou geen verantwoordelikheid is responsibility, so hy wou nie 'n deel van daai verantwoordelikheid gehad het nie, so hy wou nie gehelp het daarmee nie. Goed, dan die karakters wat ons het is Braam, meneer Jooste, Dirkie, Tant Mali en Sproet. Goed, so kom ons kyk. Watter karakter het Lien en haar gesin en finansiële moeilikheid laat beland? So wie se skuld was dit dat hulle gesukkel het met geld? Dit was haar pa, nê? Nee. So haar pa is meneer Jooste, want hulle van is Jooste. Goed, so dis B, meneer Jooste. Dan nommer B, hierdie karakter het onredelik teenoor Lien in die werkplek opgetree. So wie het haar nie reg behandel by haar werk nie? Dit was Tant Mali, D, Tant Mali. Nommer C, hierdie karakter het aanvaar dat Lien haar liggaam vir geld sou verkoop. Wie het aanvaar dat sy haar liggaam vir geld sou verkoop? Wie het vir haar gesê, ja, jy sal dit doen. Ek dink jy sal 'n prostituut wees. Jy kan dit doen. Dit was Sproet. E, Sproet. Dan die laaste enetjie, D, hierdie karakter wou geen verantwoordelikheid met Lien deel nie. Wie wou nie haar help nie? Haar boetie Braam. Braam het eerder by die skool gebly of het eerder na sy vriend toe gegaan as wat hy by die huis was en haar gehelp het. Goed, so hierdie karakter wou geen verantwoordelikheid met Lien deel nie. A, Braam. Goed, dan kyk ons na die volgende een. Verwys na reël 17. Kies die korrekte antwoord en skryf slegs die vraagnommer en die antwoord neer. Juffrou Breitenberg het uitgevra oor Lien se nek omdat sy belang gestel het. Interested, né? Maar ook krities of agterdogtig was oor wat in Lien se lewe aangegaan het. As jy krities is, is jy critical. So dan sê jy alles wat iemand doen, sê jy is verkeerd en niks wat hulle doen is reg nie, dan is jy baie krities. As jy agterdogtig is, dan wonder jy oor goeders wat mense vir jou gesê het. So sê nou maar, iemand het vir jou gesê, hulle hou van blou, dan wonder jy, of praat hulle oor die waarheid, miskien hou hulle eerder van pink. So jy is agterdogtig, so jy glo hulle nie regtig nie. So as ons kyk na Juffrou Breitenberg, wat sal ons sê, toe sy haar gevra het oor haar nek, was sy krities of was sy agterdogtig? Sy was agterdogtig, want sy het gedink, Len jok daaroor, daar's iets anders wat aangaan. Agterdogtig. En dan die volgende een, nommer 18, kies die korrekte antwoord om die sin mee te voltooi. Skryf slegs die vraagnommer en die letter neer. Lien het gebloos, het geblush, omdat sy, goed, so jy moet A, B, C of D, alleen moes agterbly nadat die klas verdaag is. As die klas verdaag, beteken dit, die klok lei en almal gaan uit die klas uit. Hulle verdaag. B, besef het juffrou Breitenberg weet dat sy gejok het. C, ongemaklik gevoel het oor die juffrou se belangstelling. So dit maak haar uneasy omdat die juffrou belangstel na. Of D, gedink het aan haar afspraak later die middag met Hein. Hoekom het sy gebloos?
Sy het gebloos omdat sy besef het juffrou Breitenberg weet dat sy gejok het. So dit is B. Goed, dan kyk ons na die volgende skyfie. Die corner sonder entertainment. Is dit gepas dat die opskrif van die hoofstuk uit Afrikaanse en Engelse woorde bestaan? Motiveer jou antwoord. So daar moet jy nou sê ja en dan hoekom jy ja sê, of jy moet sê nee en hoekom jy nee sê. Goed, hulle wil weet, is dit gepas? Dit beteken, dink jy dis reg dat hulle Afrikaans sê? En jy kan nie sê ja, want ek hou van Engels of so iets nie, of nee, want dis 'n Afrikaanse story nie. Dit moet gaan oor die spesifieke deel in die boek. So hoekom noem hulle dit die corner sonder entertainment? Goed, so kom ons kyk. As jy sê ja, geloofwaardig beteken, as jy dit lees, dan maak dit dat jy glo dit is waar. So dit maak het believable. Goed, so dan kon jy kon gesê het ja met een van die redes. Of as jy voel nee, dit pas nie, kon jy gesê het nee, sulke taalgebruik hoort nie in 'n boek wat vir Afrikaans leerders voorgeskryf word nie. So as jy sterk voel daaroor dat mens nie mag Engelse en Afrikaanse woorde meng nie, dan kan jy daar gesê het nee, dit pas nie, want dit is 'n Afrikaanse boek en dit leer mens om jou tale te meng of wat ook al jy wou gesê het daar. Goed, kan jy sien, dis weer een punt, maar jy kan nie 'n punt kry as jy nie gemotiveer het nie. So as jy net ja of nee gesê het, gaan jy nie 'n punt kry nie. Jy moet sê hoekom jy ja sê of hoekom jy nee sê. Dan die volgende een, wat is die figuurlike betekenis van Lense langstaan skoene? Nou iets wat figuurlik is, wat beteken dit? Jy kry letterlik en jy kry figuurlik. Ja, so letterlik gaan en figuurlik gaan wees soos nou wat ek vir julle gesê het soos met idiome. Dit is meeste van die tyd is dit word dit figuurlik gebruik. Waar letterlik is as iets presies so gebruik. Kom ons kyk na hierdie voorbeeld dan gaan jy beter verstaan. Lense langstaan skoene. Goed, dit is figuurlik want as ons sê letterlik dan beteken dit dit is letterlik se lank staan skoene. So as jy daai woordjie opdeel, sy staan lank in die skoene. Goed, figuurlik. Wat is die figuurlike betekenis daaraan? Dit wys vir jou die moeilike situasie of die verantwoordelikheid wat sy moes dra. So as jy sê as jy in iemand se skoene staan, dan beteken dit jy het dieselfde situasie waarin hulle is, of dieselfde probleme, dieselfde moeilikheid, jy weet waardeur hulle gaan, so dan staan jy in iemand se skoene, jy verstaan hoe hulle voel en waardeur hulle gaan. So Lense langstaan skoene, dit beteken, jy kan hoor langstaan skoene, as jy dink aan langstaan, beteken dit jou voete word seer en dit word moeg, so dit sê net vir ons, haar situasie maak haar moeg, dit is vir haar erg, dit is nie vir haar lekker nie, so sy moet leer om, en dit is wat haar groot maak ook, dit maak haar volwasse, want sy besef, die lewe gaan oor goed, wat daar gaan goed in jou lewe gebeur wat sleg is, en sy moes net op 'n jonger ouderdom leer hoe om dit te hanteer. Goed, so figuurlik is die moeilike situasie of die slegte waardeur sy moes gaan of haar uithou vermoë of dat sy moes aanhou in 'n slegte situasie. So dit kan enige iets soos dit kon jy neerskryf wat is die figuurlike betekenis van haar langstaan skoene. Goed, dan nommer 21. In hierdie verhaal gebruik Lena geld vir die huis en om vir Tibby te help, wat sê dit vir ons van Lien se karakter, so wat sê dit van hoe sy is? Lien het 'n onselfsugtige, 'n omgee karakter, sy het 'n goeie hart. Sy het nie net altyd aan haarself gedink nie, en sy is verantwoordelik, empaties en sympathiek. So sy het sympathy en empathy. En sy is onselfsugtig, dit beteken sy is unselfish,
en sy gee om, sy keer. Goed, so dis net een punt, so jy kan iets van haar karakter daar uithaal wat vir jou belangrik is. Goed, dan by die volgende 1:22, dan die Bets en Gerard, die jong dominee, het Verlien en Bra met kos en goeie raad gehelp. Motiveer met twee feite waarom dit Verlien en Braam goed was om hierdie twee mense in hulle lewens te hê. Goed, daar is ons baie geskryf, so enige twee daarvan, ek lees gou vir jou. Hulle hulp het vir die kinders vastigheid of rigting gebied, hulle te mate van normaliteit in Lien en Braam se lewens geskep. Hulle was het as ouer figure opgetree, so dit beteken hulle het in Lien, hulle het as ma en pa vir sleg en is dieselfde nie. Dan die Bets het vir die kinders een huislike atmosfeer geskep. Dan die Bets het verhoed dat hulle sal honger ly, so sy het gekeer dat hulle sal honger ly, of jy kan net gesê, dan die Bets het vir, sy het vir hulle een huislike atmosfeer gegee en kos gegee en Gerard, hulle kon met hom gepraat het, uit hulle nie geoordeel nie. Dan die laaste enetjie, na lang ruk het Lien besluit om haar ma in die kliniek, so haar ma was toe in die kliniek opgeneem, en haar pa in die tronk te gaan besoek. So dit was vir haar baie sleg gewees, haar ma is in die kliniek en haar pa is in die tronk. Wat twee positieve gevolge het hierdie besluit van Lien gehad? Haar besluit om eers na haar ma en dan na haar pa toe te gaan. Wat is positief? Wat sy positieve gevolge was daartoe gewees? Lien het vrede gemaak met haar ouers, haar pa en haar ma, so sy het hulle vergewe, sy het vrede gemaak. Lien het haar ouers vir hulle foute vergewe, ons het nou net gesê. Die verhouding, die relationship tussen Lien en haar ouers is herstel, so is reg gemaak, so hulle verhouding is weer reg. Lien se innerlike vrede is herstel, so binne in haar innerlike vrede. En Lien het begrip vir haar ma of pa se situasie ontwikkel, so sy verstaan haar ma en pa se situasie, sy weet hoekom hulle so opgetree het. Goed, en dit gee haar vrede in haar hart. Goed, graad 12. Ons gaan net tot so ver gaan vandag, ons sal môre aangaan. Ek weet, is baie inligting om in te neem, maar asseblief, as daar iets is wat jy nie verstaan nie, vra, stop my. Ek het daar my e-posadres ook vir julle opgesit. Julle kan vir my die kort verhale wat julle graag wil deurgaan, kan julle vir my stuur, dan kan ek so lank inligting daaroor kry. En as daar enige ander vraag is, as julle wil hê ons moet miskien bietjie meer fokus op iets spesifiek van taalwerk, soos byvoorbeeld die woordsoorte of so, dan kan julle dit ook vir my stuur, dan kan ons bietjie een les net daarin spandeer. Of enige iets anders wat julle nie oor duidelikheid het nie, as jy wonder oor iets. Goed. Dankie Bob. Ek is bly dit kon jou help, so ons gaan dan môre aan. Kyle, as jylle wil hê, ons moet Fila se kind ook doen, laat weet vir my wie allemaal Fila se kind wil doen, so dat ek dit ook kan voorberei, so laat weet my asseblief, stuur vir my e-post, dan kan ek precies sien wat wil jylle graag verder nog hê. Goed, ek wil hê, jylle moet asseblief net weer kyk, rot in 'n val. Goed, ek gaan, Salma, ek gaan bykie kyk rot in 'n val. Ons gaan net eers linkse langstaand skoene klaarmaak. As ons klaar is met dit, dan sal ek sal bykie kyk rot in 'n val vir inligting daaroor, dan kan ons dit behandel. Goed, daar is die skakels vir sosiale media. Volg ons asseblief daarop. En dan sien ek julle môre oggend weer. Julle moet 'n baie lekker dag hê. En dan praat ons môre verder. Dankie Salma, ons maak so. Tot ziens, Patrick.